Daar is 'n verskeidenheid van geestelike van genadegawes. Daar's 'n verskeidenheid en wil jy net gou weer daai woord verskeidenheid sê? Daar's 'n verskeidenheid en daai woord beteken iets. Wat beteken daai woord? Beteken ons baie. Daar's verskillende tipes, baie verskillende soorte. Nou, Paulus sê in 1 Korintiërs 1, ek het gesê ek gaan teruggaan hiernatoe, wat die gawes van die Gees betref, broers, wil ek hê dat julle nee man, julle help my nou nie. Wat die gawes van die Gees betref, broers, wil ek hê dat julle julle moet ingelig wees, dit beteken julle moet dink daaroor, julle moet weet wat dit beteken, julle moet weet wat om daaroor te doen. Nou vers 4 sê, daar is 'n verskeidenheid van genadegawes, maar dis dieselfde Gees wat dit gee. So dit is hoekom ons dit geestelike gawes noem. So ek wil hê julle moet weet, ek gaan twee woorde sinoniem gebruik met mekaar en dit is geestelike gawes en genadegawes gaan ek om die beurt gebruik, maar jy moet nie wonder wat bedoel die een en wat bedoel die ander nie, dis presies dieselfde ding. Ek kon myself net nie in my voorbereiding kry dat ek een gebruik en daarbye bly nie. So ek gaan dit om die beurt gebruik en dit beteken dieselfde ding. Daar's 'n rede hoekom ek een party gebruik en 'n rede die ander en net om dit te verklaar. So, wat die gawes betref, moet ek julle vra, hoeveel gawes is daar? Dit is die regte antwoord, maar julle is te vroeg op my met daai ene. So, hoeveel gawes is daar? Daar is 'n daar's 'n verskeidenheid gawes. Nou, hang af hoe jy tel, party mense kry 16, party kry 18 en party kry 20. Hang af hoe jy tel en hang af wat jy tel. Maar julle vanoggend toe ek klaar voorberei en ek is op pad kerk toe, besef ek daai is nie die regte woord nie. Fanaties is nie die regte woord nie, noukeurig is die regte woord. Noukeurig is die regte woord. In die Nuwe Testament was hulle baie noukeurig om te tel. Jy sal verbaas wees oor alles wat getel is in die Nuwe Testament. As jy begin Matteus en jy werk deur veral Openbaring, word daar baie noukeurige getalle gegee, baie doelbewus en definitief. Kom ek gee vir julle 'n paar voorbeelde. In Handelinge 6 weet ons daar was hoeveel apostels? Daar was 12 apostels. In Handelinge 2, hoeveel mense kom tot bekering? Is dit lekker as die antwoord op die bord is? Wens jy, ek ons so eksamen skryf, nê? In Matteus 14 voer Jesus 5000 mense. Hoeveel gawes is daar? 'N Verskeidenheid. So hoor julle, dis nie getel nie. Dis nie getel nie. In 'n Nuwe Testamentiese konteks waar die skrywers weet om te tel en te weet dat noukeurige telling gee beslis definisie, word die gawes nie getel nie. Daar word nie gesê hoeveel gawes daar is nie, dit word net nie genoem nie. Om die waarheid te sê, ons weet nie hoeveel gawes daar is nie en ek gaan 'n bietjie 'n punt maak daarvan sodat ek en jy moet weet die antwoord op hoeveel gawes is daar. Daar is 'n verskeidenheid. Ja, dis lekker, ek kry hoendervleis. Daar sê, daar is 'n verskeidenheid. Julle het daai antwoord vroeg gevang, né? Nou, ek wil 'n groot geheim vir julle gee. En miskien moet jy dit iewers neerskryf. En hier is die groot geheim. Die Gees gee vir die gemeente wat die gemeente nodig het. Dis nie nodig dat al die gemeentes al die gawes het nie. Ek gaan vir julle nou wys in die volgende punt. Ok, so dis punt nommer 1, ek dink daai punt is duidelik, daar is 'n verskeidenheid van gawes, dit het ons, is allemaal tevrede, daai punt is gemaak, want ek gaan nou al naar die volgende punt toe, maar julle moet hierdie eerste punt goed verstaan voordat ons kan aangaan naar die volgende punt toe. En al wat jy hoef te weet vir die punt nommer 1 is, daar is 'n verskeidenheid van gawes, is julle tevrede met hom?